Lukas en Jer, welkom by Wowdag 2025. Dis regtig lekker om julle hier by ons te hê. Vertel ons meer oor wat julle doen en jul vennootskap met Wowco. Pieter, eerstens baie dankie vir die uitnodiging en baie geluk met julle 10-jarige bestaan. Kortliks wat ons het 'n gaping in die mark geïdentifiseer waar die verhouding tussen die bankier en die kliënt nie heeltemal meer so goed is nie. En met ons bankagtergrond en ekspertise help ons die kliënt om aansoeke, hersienings en goed te doen wat hom tyd bespaar, so hy kan op sy besigheid konsentreer. En met Wowco se toevoeging het ons dit net verder verbeter met die produkte en die dienste wat Wowco aan die kliënt offer. Dit is werklik goed om te hoor. As jy dink aan die langtermyn verhouding met Wowco, wat maak ons anders? Ja, so, Pieter, ek wil inkom. Dankie ook vir die uitnodiging, waardeer dit. Ons het net gevind dat ons etiese kodes en ons geloofwaardigheidsbeginsels dieselfde is. So ons kan Wowco met liefde verkoop, want dit is dieselfde DNA wat ons het. En julle het bewys vanaf die eerste kliënt af dat julle diens lewer wat standhoudend is. Julle is innoverend. Julle dink uit die boks uit en die kliënt kom altyd eerste. Dit is vir ons baie belangrik en ons kan ook die resultate gesien het dat julle bydra tot effektiewe bestuur. Behalwe dit, uit 'n dienslewering oogpunt gaan julle dra julle ook by tot die kliënt se bottom line. Dit is werklik lekker om te hoor. So wanneer julle dink aan die reis met Wowco, wat staan vir julle uit? Veral as julle dink aan julle aanvanklike verwagting en daar waar julle vandag is. Pieter, uit die aard van die saak het ons mekaar ons nog glad nie geken in die begin nie. Dit was maar ons het mekaar gevoel voel. Maar ek met ons reis met Wowco was net altyd positief. As ons 'n kliënt se naam deurgegee het of as ons met 'n kliënt gesit het, daar was altyd oop gesprekke. Alles het net goed geloop en ek van Wowco se kant af glo ek dit was 'n 100% commitment. Sorry vir die Engels. Maar ja, dis wat vir ons uitgestaan het, is daai, soos Lukas gesê het, integriteit, geloofwaardigheid, al daai goed wat bydra tot 'n goeie verhouding. Ek sal ook net graag wil bydra. Jy weet, ons het in 2020 het ons na gesamentlike diens van 60 jaar by Absa in die koöperatiewe bankwese en agribankwese besluit op ons eie te gaan as afgetredenes. En in die 5 jaar wat ons met Wowco betrokke is in die Oos-Kaap, het ons die boek vir Wowco, het ons saam 'n verskriklike boek uitgebou in die agri sektor, veral in die sekondêre agri sektor as ook in die primêre agri sektor. En ek is baie trots daarop en ons het 'n baie gelukkige kliëntebasis. Dis al wat ek bydra. Ons wil sê dankie dat julle ook bydra tot L&J se sukses. Dankie vir julle terugvoer. Dis baie goed om te hoor. Die ervaring wat julle het, en ons hoop dat ons hierdie verhouding saam met julle verder kan uitbou en ontwikkel. Geniet Wowdag verder en ja, ons sien uit om die pad saam met julle te loop. Baie dankie, waardeer. Dankie, Pieter. Ons gaan 'n goeie pad loop, verseker.